Hoi Betty, jy smaak heerlik mooi. Ag, dankie Ben. Kan ek jou nie help met jou huiswerk bietjie vanmiddag nie? Ag, dankie Betty, maar ek dink ek moet jou eers van help dat ons gou jou fiets was. Regtig Ben? Ag, maar kom ek gaan maakies vir jou lekker broodjie man. Ja, Betty, en dan sal ek jou help om was ons die skottel goed vir ma. OK, dan werk ons sommer so saam. Weet jy wat, dan moet ons vir mamma 'n blommetjie ook gaan pluk. Jeeg, Betty, van wanneer werk ek en jy so lekker saam? Hallo julle. So vandag wil ek julle weer 'n storie vertel. Nou as ek gewoonlik met julle 'n storie deel, gaan daar iets wat ek verkeerd gedoen het en 'n les daaruit geleer het. En vandag is dit weer so. Nou ek sien myself as 'n redelike goeie, vriendelike mens. En ek kom goed oor die weg met almal. Ek het baie vriende en ek laat almal altyd lag. So ek is seker 'n nice of 'n goeie persoon. Wel, ek het onlangs en baie moeilikheid gekom en besef dat ek moet ook 2 keer daaroor gaan dink terwyl ek uitvind wat beteken om 'n goeie mens te wees. Nou kom ek gesels eers met julle oor iemand wat nie so nice is nie. Daar is hierdie ou by ons skool. Sy naam is Ryan. Nou hy is definitief 'n boelie. Hy baklei met almal, hy stoot almal rond en hy praat baie baie lelik. Hy is net 'n mean kind. Maar ek het dan 'n slim plan gedink om hom terug te kry. Hy drink elke pouse 'n Coke Light en ek het nou die dag 'n video op YouTube gesien waar mense Mentos in Coke Light gooi en dan gebeur daar iets awesome. So wat ek toe doen is, ek het 'n pakkie Mentos gekry en een pouse na Ryan toe gegaan en toe hy wegkyk, toe gooi ek 'n paar Mentos in sy Coke. Die Coke borrel toe heeltemal oor en skiet in sy gesig in. Daar was net Coke oral. Dit het net perfek uitgewerk en as enige iemand dit verdien het, was dit hy. Hy is net 'n mean kind en hy's lelik met almal, so ek het geglo hy het dit regtig verdien. Wel, die hoofie toe nou nie so gedink nie. Hy het my ingeroep na sy kantoor toe en ek het gedink hy gaan seker met my raas van al die coke wat oral gemors het, maar ek het ook so bietjie gehoop dat hy ook gedink het dat dit snaaks is en dat Ryan, die ou Norse boelie, dit regtig verdien het. Maar nee, dit het toe nie so gebeur nie. Ek gaan sit toe voor hom en hy sit net doodstil en kyk na my met sy groot snor. Hy het nie eers sy snor beweeg nie. Dit het net nog gesit en op my gestaar. En die hoof sê toe vir my: "Dit was nie baie mooi van jou nie, Ben." Ek dog toe: "Nee, wag. Ek is dan 'n vriendelike en 'n goeie mens. Dit was net iets wat moes gedoen word aan iemand wat dit verdien." En hy sê toe vir my: "Ben, ken jy die goue reël?" Ek toe sê vir hom: "Hæ? Die goue reël? Is dit wanneer iemand baie goud het en dan mag jy al die reëls maak?" En hy sê toe: "Nee, dit is nie dit nie. In die Bybel staan daar dat ons moet aan ander doen wat ons aan onsself gedoen wil hê." En hy vra toe of ek daarvan sou hou as iemand my vol coke gespuit het voor almal en ek moes net daar sit, pap nat, terwyl almal vir my lag. En ek dink toe: "Tjoe, nee, glad nie. Niemand sal daarvan hou nie." En hy sê toe: "God wil nie hê dat ons moet vriendelik wees en mooi wees net met ons vriende nie, maar met almal, veral die wat nie vriendelik is met ons nie." So ja, ek het toe in die moeilikheid gekom daai dag en ek moes ook 'n brief huis toe vat vir my ouers en ek moes toe gaan jammer sê vir Ryan. Maar behalwe vir dit, het ek nog steeds baie sleg gevoel oor wat ek gedoen het. En ek het besef dat ek het nie gedoen wat Jesus van my verwag het nie en ek het ook nie sy voorbeeld gevolg nie. Toe Jesus op aarde was, was daar baie mense wat baie lelik was met hom en hom seer gemaak het, maar hy was altyd vriendelik met hulle. Hy het selfs vir daai mense aan die kruis gesterf. So ek het definitief besef dat ek die goue reël wil volg. Ek wil vriendelik wees selfs met die mense wat lelik is met my. Ek wil eerder God se liefde en goeie hart met hulle deel. En dit is my uitdaging aan julle vandag, hardop kids, dat julle ook die goue reël sal volg en aan ander doen wat jy aan jouself gedoen wil hê.